Familie is diep getref. Ons was nie so groot gemaak nie. My pa was 'n baie streng man gewees en wat reg is, is reg in sy oë gewees en wat verkeerd was, is verkeerd. Ek maak nou nog my kinders so groot. Vir ons is dit as familie, hy hoef nie so te gesterf het nie. Dit was nie nodig gewees om vir hom dood te slaan nie, want niemand van daai securities het hy gesteel. Hy het van Shoprite afgesteel en ek hou vir Shoprite sowel as hy security company hou ek verantwoordelik vir die lewe wat hulle gevat het. My broer kan miskien nou gelyk het soos hy daar lyk. Hy was nie so al die jare nie. Hy was nie hoe hy was nie. Hy het gewerk en hy het hard gewerk om 'n inkomste te dien. Is nou maar nou net deur die lewe wat hy gegaan het, wat hy nou so geverval het. Maar ek sê weer, dit was nie nodig gewees om vir hom so dood te geslat het of wat ook al gebeur het by Shoprite. Dit was regtig nie nodig nie. O mense. Oh.